Goeiemôre Radio Fynbos luisteraars. Vanoggend se tema is: daar is geen risiko's met God nie. Die Passion Translation sê in Psalm 62: I am standing in absolute stillness, silent before the one I love, waiting as long as it takes for him to rescue me. Only God is my Savior, and he will not fail me, for he alone is my safe place. God's glory is all around me. His wrap around presence is all I need. He is my hero and my life-giving strength. Tell him all your troubles and pour out your heart longings to him, for he is my champion defender. There's no risk of failure with God. There's no risk of failure with God. Nothing just happens. Wonder jy soms hoe werk salwing? Hoe skud jy goed af om jou salwing te kan ontvang? Hoekom voel dit soms of ek net bid en bid en dit almal ontvang, maar ek kry nie die begeertes van my hart nie? Hoe oorleef jy daardie tussenin tyd, wanneer jy niemand het om mee te praat nie? As dit dan die saak maak, hoekom het dit gebeur en waarom betaal ek 'n prys vir salwing? Die meeste van ons tyd hier gaan hier to be set apart. Hoeveel weet jy van die Heilige Gees? Jy het God al as Vader ontmoet. Jesus is jou redder, maar ken ons regtig Heilige Gees as persoon? Weet jy dat hy die antwoord het op al jou vrae? Weet jy waartoe is jy in staat met die Heilige Gees? Het jy al tot die besef gekom dat die Heilige Gees in die laaste dae niet uitgestort gaan word om God te kan hoor, sodat jy kan spreek wat hy sê, om gesigte te kan sien, visioene en openbaringe oor jou en mense se lewens? In Handelinge 19 sê die inwoners: ons het nog nie eens gehoor van die Heilige Gees nie. En hier kom 'n revival soos nog nooit gesien is nie in hierdie dae. Leer ken die Heilige Gees van God, sodat jy nie in onkunde maar net aanploeter nie. Maak volgende jaar, al kos dit jou 'n prys, om uit te kom by plekke, om meer van die Here te hoor. Niemand kan jou daar skeef aankyk, veral in konferensies van Hosanna nie. Daar hoef jy nie skaam te wees nie. Iewers het Vader vir jou 'n plekkie by 'n konferensie, waar hy spesiaal jou wil aanraak, want hy weet wat jou behoefte is. Kom na 'n plek toe waar jy veilig kan wees. En as jy hierdie woord hoor van kruispaaie, kan jy weer daarna gaan luister in jou stilte tyd, wanneer jy regtig tyd maak om na die Here te luister, sodat jy regtig kan kom by daardie plek om te besef, there's no risk of failure with God. Daar is nie 'n risiko by God nie. Daar is net 'n versekering dat wat Jesus vir jou gedoen het by die kruis, die woorde wat hy gespreek het, dit is volbring. Daar's geen risiko in dit nie. En dat jy op jou plek maar net kan kom by daardie plek om te sê, ek waag dit om te begin glo. Ek gee my lewe prys, my planne, my lewe, my mindset, om te kom by die plek wat Jesus gesê het, dit is my bloed, drink daarvan, dit is die bloed van die Nuwe Testament wat uitgestort word vir baie tot vergifnis van sonde. Maak dit jou deel vanoggend, dat daar geen risiko in jou is, dat jy in onvergifnis bly leef nie. Kies die lewe, kies om te vergewe. Kies vanoggend om deur die wonde van Jesus Christus genees te word. Vra vergifnis en gee dan vir hom die wonde waar dit nog seer is. Amen.